Goeiemiddag. Ons is steeds besig met getallestelsels en die herleiding van 'n repeterende desimaal na sy plekvorm toe. En in die geval het ek 'n getal gekies wat nie net desimale het wat repeteer nie, maar in die geval die ene getal repeteer ook. Ek het 'n streepie getrek bo die 1 en die 4, wat beteken dat dit die 1 en die 4 is wat repeteer en nie die 3 ook nie. So dit is 3, 1, 4, 1, 4, 1, 4. Nou, wat is ons eerste stap nou weer? Ons gaan die getal vat en ons gaan x gelijkstel aan die getal. So ons sê stel, x is gelijk aan, dit is 31,4, 1, 4, 1, 4. Toikie, toikie, toikie. So ons het 1, 4, 1, 4, 1, 4 wat repeteer. Volgende gedeelte wat ons gesê het, wat ons gaan doen, is ons gaan kyk, maar hoeveel getalle is daar wat repeteer? Dit is die 1 en die 4 wat repeteer. So daar is ons 2 getalle wat repeteer. So ons moet nou aan die linkerkant en aan die rechterkant maal met die 1 met 2 nulle. So ja, as ons hier so maal met die 1 met 2 nulle, so dit is 100, kry ons daar, so dan sê 100x is gelijk, en as ons hier so maal met die 1 met 2 nulle, so met die 100 kry ons 3041,4144. Doekie, doekie, doekie. Nou wat ek gaan doen is, onthou, ons het gesê, hierdie is dan ons vergelijking nummer 1, en ons sê, hierdie is ons vergelijking nummer 2. Volgende gaan ons moes dan nou vergelijking 2 minus vergelijking 1. So ons sê, vergelijking 2 minus vergelijking 1, die groter ene minus die kleiner ene. So ons sê, 100x minus x geef ons, kijk, kom ons skryf het maar uit, 100x minus x aan die linkerkant, en dan vat ons die rechterkant, eerste die groot ene, en dan skryf 3141,4144. Toikie, toikie, toikie. Minus 31, komma, want dan skryf die kommas reg onder mekaar. Ons kan dit ons nou langsam geskryf het ons gesê. En dan is dit 41414. Toikie, toikie, toikie. As is dan 100x minus x, geef vir ons 99. X is gelijk aan, as ons hierdie vir mekaar aftrek, geef het vir ons 0, 0, 0, komma, 1 minus 1 is 0, 4 minus 3 is 1, en dit geef vir ons 3110. Wat ons dan gaan doen, ons wil dan die x op sy eie kry, so ons kry 99 maal met x, so as die een kan maal met 99, want as die ander kan deel met 99, of wat ons kan sê, ons kan ook sê dat, hoe kry ons die 99 wegtaal, ons moet deel met 99, so dat ons 1x het, want as 1x wat ons wil oplos, dan moet ons aan die ander kant van die isgelijking precies die selfde doen. Nou hierdie is 'n onegte breek, ek wil dit gaan skryf as 'n gemengde getal, so hier so kan ons sommer ons saakrekenaar gebruik, en dan gaan ons sommer ons ook ons toets doen, so ek gaan vir jou, dat jy kan sien wat ek doen, so ek sleutel dit in, 3110, gedeel deur, wat sy getal gewees, 99, is gelijk aan, en hy gee hom vir ons dan, as 'n onegte breek, ag, 'n gemengde getal, 31, en 41 op 99. As ek dan die SD knoppie druk op die saakrekenaar, dan kan ons dit toets 31,414141, so dit is eintlik 141414, wat dan repeteer. Dan sê, en dit is ons toets. Nou kan jy 'n paar ander goedjies gaan oefen. Baie sterkte.